Goeiedag, wonderlijke begaafde jong mensen. Kan jullie onthou wat doen ek met verlede tijd? Ja, dis reg. Ek kry my uitlugpen, ek kry my potlood. Nou, kyk ek, wat is die werkwoorde? Werkwoord, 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 shop, shop. Nou, kyk ek of daar voegwoorde is. Ah, voegwoord, voegwoord, voegwoord. Wonderlik. Dan gaan ek terug na my voegwoorde. Ek kyk, is daar een dan, een as, een wanneer en een nou. Baie, baie mooi. Ek gaan ook terug en ek kyk of my werkwoord dalk begin met bugge, herver, ontmis. En of daar dalk een en een ander werkwoord net na by die werkwoord is wat daar was, want daar die groepie gaan saam. Goed, so ek het my werkwoorde, ek het my voegwoorde, nou is die laaste ding wat ek doen, ek kyk, is daar dalkies een infinitief. Infinitief om te boorte hoef nie te nie. Ah, want as daar een infinitief is, sit ek hakkies om die infinitief, want ek gaan my sin verander net tot voor die infinitief. Jo, maar jy is baie, baie slim. Daniel, ek het vir jou gesê, sit hakkies om die infinitief, maar nou sê jy vir my, die sin bestaan net uit die infinitief, so ek gaan net twee hakkies sit en ek gaan hier die sin in die verlede tyd skryf nie. Nonsens! Met die infinitief is te in die werkwoord altyd aan die einde, so die werkwoord is aan die einde van hierdie sin. So as my sin net uit die infinitief bestaan, Daniel behoort sy werk te leer, dan is die leer aan die einde, nou moet ek dit in verlede tyd maak, sal ek net skryf, geleer het. Daniel behoort sy werk te geleer het. Maar ek weet wat hy doen. Is, verander na? Ja, was. Sjo, jy slim. Maar, geef my ander betekenis vir was. Ja, jy is reg, jou flikse kind. Ek was my paase motor. Beteken, to wash the car. Slim mense, laat ek die volgende vraagie vraag. Wat gebeur met, is, moet en sal? Is, ja, jy is reg, is, word, was. Wat gebeur met moet? Ja, dis reg, moet, word, moes. Wat gebeur met sal? Ja, sal, word, sou. Maar wat anders? Dis reg, ek verander daardie woordjies, maar dan verander ek nie die rest van die sin. Nee, so die volgende hoofwerkwoord gaan ek uitlos. Ek sal my werk doen, ek sal my werk doen, nie gedoen het nie. Ja, ek is baie trots op jou. Probeer, maak, laat, begin. Probeer, maak, laat, begin. Probeer, maak, laat, begin. Dat is nog. Maar, hoekom is hulle belangrik? Ja, en is daar een ging? Nee, baie mooi. So het, probeer eet. Laat my die werk doen. Dis reg. Soos ek probeer maak, laat begin het, dan sit ek hulle net voor die werkwoord aan die einde, maar ek gebruik negen. Waak daarteen om 'n git te gebruik. Nou, ek het vir jou gesê, jy gaan voegwoorde moet soek. Want jy is nou so slim, dat jy nie een sinnetjie gaan kry sonder een voegwoord nie, nee, daar gaan altyd 2 of 3 goedjies wees wat jy moet verander, want jy kan, yes. So, as ek my eerste sin geantwoord het, dan sit ek my voegwoord, wat gebeur met my tweede sin, want nou, in die tweede deel, is die werkwoord aan die einde van die sin. Sê maar, loop is aan die einde van die sin, wat gebeur nou? Ha, dankie, jy is so slim. Dit kry een ge, en die het kom daarna. Geloop, het. So, Sunny het haar werk, kom ons wat, Giggles. Giggles het haar werk gedoen, nadat sy geloop het. Oh, so mooi. Vertel my gou weer van het. Reg, het is 'n teenwoordige werkwoord, wanneer het is, ek het 'n slim brein, maar in die verlede tyd verander het na, het gehad. En in die toekomende tyd, ja, jy is reg, sal he. Och, as jy dit nog nie weet nie. Wat gebeur met draai toe? Draai in
en stel op. Is reg. Hulle word een, het toegedraai, het ingedraai, het die toets opgestel. Maar jy moet weet dat hulle saamwerk voordat hulle betekenis het. Wat gebeur met staan en gesels? Gia en Mohammed staan en gesels. Aha, die staan en gesels gaan naar die einde en dit kry een ge, want jy kan staan en gesels. Dieselfde met sit en bestuur. Ek kan sit en bestuur. Juffrou het gesit en bestuur. Jy mag nog nie, maar Luca kan, want hy is stokhard. Luca het sy motorfiets gesit en bestuur. Pas op dat hulle ander woordjies na die insit of voor die insit. En dan kom jy nie achter, dit is een groepie nie. Jy sit het nog steeds saam en jy sit nog steeds die hele groepie werkwoorde aan die einde, gesit en bestuur. So ek het nog twee vraagjes vir jou. Wat gebeur met verongeluk en erken? Oh, dit is sulke goeie antwoorde. Phoebe, jy maak my so bly. So dis reg, dit kry 9 nie, want dit begin met b en g en r en her en vir en ont en mis en hulle kry 9 nie. Dan my laaste vraag, ek ons vraag vir Katie, wat op aarde doen ek as my sinnetjie is dis, een wonderlike dag. Ja, jy is so reg, dis, D-I-S, staan vir dit is, en daarom gaan ek het verander na dit was. So een wonderlike dag. Toe Kate vir my daar die antwoord gegeet, gaan leer julle werk.